My naam is Jaco Hougkoetsee en jy ken my as die storieverteller van Spookstorie Produksies. Vir die afgelope 20 jaar vat ek mense op 'n storiereis deur die donker strate van die Jacaranda stad of elders iewers op 'n verhoog in Gauteng. Maar vandag neem ek jou op 'n ander avontuur. Tandie, valskermspring. Sy naam is EUGENE POTGIETER. Hy sedert 2007 die voorsitter van die Johannesburg Skydiving Club, net buite Carltonville. Hier was hy in 2009 een van die organiseerders van die valskerm wêreldkampioenskap. Hy is een van Suid-Afrika se mees ervare valskermspringers. Hy het meer as 4300 spronge op sy kerfstok. Hy is 7 keer gekies om aan internasionale valskermformasiespronge in Frankryk in Kalifornië deel te neem. En hy is die man wat jy na hoër hoogtes kan neem. Vandag sprei Loemerie feit haar vlerke met 'n tandemsprong saam met EUGENE POTGIETER. My naam is Loemerie, ek is woonagtig in Vogval al vir die afgelope 30 jaar. Ek is onderwyseres by Laerskool Vogval. Vandag is my eerste sprong. Bietjie senuweeagtig, maar verskriklik opgewonde. 'n Tandemsprong is waar 'n persoon saam met 'n ervare instrukteur uit 'n vliegtuig uitspring. En die hele doel van die sprong is om die persoon bekend te stel aan die ervaring van vryval en uit die idee om met 'n vliegtuig uit te spring. Dis nie enige persoon wat dit kan doen nie. Maar daar's baie persone wat gedink het hulle kan dit nie doen nie, wat dit net as 'n bucket list aanvanklik sou probeer en wat uiteindelik opgeëindig het wat nou al ervare skydivers is. Wat aangebly het in die sport en dat hulle kursus deurloop en 'n suksesvolle valskermspringer. Die oomblik wat daai deur oopgaan en jy klim maar uit, bestaan niks anders nie. Al jou stres, al jou kopseere, al jou bekommernisse, alles is net weg. En jy is in vryval en jy lewe vir daai oomblik en daai vryheid wat jy het in vryval en onder valskerm. As jy onder die valskerm is en jy vlieg daar rond, dis die absolute toppunt van vryheid wat enigiemand kan ervaar. Daar is daai paar minute wat jy in die lug is onder die valskerm. Vlieg jy rond soos 'n vloer. En ons het al gehad by gevalle waar voels langs ons kom vlieg. Ons het al gehad dat al gehad waar arend langs my kom vlieg. Dit is 'n fantastiese ervaring. En dis die naaste wat jy gevoel wat jy kan kry aan vlieg. Maar die oomblik wat jy uit die vliegtuig uitspring en jy is onder daai valskerm, dan voel jy heeltemal so vry soos 'n vloer. En jy voel daai freedom, total freedom net om te kan vlieg. Dis 'n wonderlike ervaring. Ja, dit was so lekker gewees. Kyk lekker hare. Ja, dis vir die haarkapper. Ja, dis raai, daar bo in die wolke. Wel dan. Dankie. Welkom by Skydiving. Jy het super mooi gevlieg. Dankie, was baie lekker gewees. Ek is bly. Tydens Spookstorie Produksies se vertonings nooi ek julle na 'n onvergeetlike ondervinding op soek na die verlede. Maar vandag vat ek jou 11000 voet in die lug in waar jy vry in die lug kan wees.